Goeiedag graad 12 leerders, my naam is Isabel van Gent en ek gaan probeer om 'n bietjie meer lig te werp op die chemiese nywerheid en net so nagedagtenis, dis baie spesifiek gerig op die kunsmisindustrie. So wat is die rede dat het belangrik is dat ons na die hele kunsmisnywerheid moet kyk? Op die oomblik is daar 7,8 biljoen mense in die wêreld en dit groei elke dag. So daar is 'n groeiende bevolking, almal moet eet om gesond te bly en om optimaal te kan ontwikkel, so ons het meer koring, mielies, soja en peulgewasse nodig. Ja, vleis ook, maar onthou dat plante is die primêre vervaardiger van voedingsstowwe, want alle soogdiere, natuurlik mense ingesluit, eet plantmateriaal en van daar af eers kry ons vleis vanaf hoenders, skape, beeste, varke en in ander lande, allerhande ander gediertes ook. So plante benodig voldoende voedingsstowwe om optimaal te produseer, sodat al hierdie mense en al die ander soogdiere op aarde genoeg kos kan hê. As ons kyk na die definisie van voedingsstowwe vir plante spesifiek, is dit 'n chemiese bestanddeel wat uit die omgewing opgeneem word en gebruik word vir die metabolisme en fisiologie van 'n organisme. In terme van voedingsstowwe vir plante kan ons onderskei tussen makrovoedingsstowwe wat in groot hoeveelhede deur die plante opgeneem word en daardie makrovoedingsstowwe is die elemente CHO en NPK. So die makrovoedingsstowwe word in groot hoeveelhede opgeneem en daarteenoor het ons die mikrovoedingsstowwe wat in klein hoeveelhede opgeneem word. En daar het ons yster, koper, sink en kloor. So dis die drie metale en kloor. Verder aan in hierdie aanbieding gaan ons nie regtig met die mikrovoedingsstowwe werk nie, ons gaan fokus op die makrovoedingsstowwe. Soos ons reeds gesê het, voedingsstowwe kan geklassifiseer word as makrovoedingsstowwe of as mikrovoedingsstowwe en as ons dan nou verder kyk, dan kan ons makrovoedingsstowwe onderverdeel in nie-minerale en in minerale. So die nie-minerale is die chemiese elemente wat jy oor en oor gesien het in die organiese chemie gedeelte vroeër die jaar. Dis CH en O en die minerale is die NP en K. As ons kyk na die nie-minerale, dan word koolstof opgeneem as CO2 uit die lug en die waterstof en suurstof word opgeneem as water deur die plant. So die CO2 kom uit die lug en die water natuurlik val op die oppervlak van die grond en dit sak in die grond in sodat dit beskikbaar is vir die plant om dit op te neem deur sy wortels. In hierdie aanbieding maak ek gebruik van presies hierdie prentjie oor en oor. Dit is sodat jy dit makliker kan onthou want ons onthou prentjies baie makliker as woorde. So, die prentjie wys vir ons duidelik koolstofdioksied in die lug rondom ons en die water val wel as reën uit die lug uit, maar dit is in die grond dan sodat dit geabsorbeer word deur die wortels en dan het ons die minerale voedingsstowwe wat opgelos is in die grondwater. En dit is nitrate, fosfate en kaliumione en dit word ook deur die wortels opgeneem uit die grond rondom die wortels. Dit word van jou vereis om die bronne en die funksies van makrovoedingsstowwe vir plante te ken. As ons kyk na hierdie tabel, kan jy sien aan die linkerkant het ons CH en O in die eerste kolom. Dit is koolstof, waterstof en suurstof. Die bron van koolstof is koolstofdioksied wat uit die lug uit opgeneem is en ons het dit van tevore reeds genoem. Die funksie van koolstof, waterstof en suurstof in die plant is presies dieselfde. Dit is deel van koolhidrate, lipiede en proteïene in die plant. So die plant het daardie drie stowwe nodig om koolhidrate, lipiede en proteïene te kan opbou vir die gebruik van die plant en ook om voedsel te vervaardig. Die minerale voedingsstowwe in die middel, NP en K, het allemaal verskillende funksies. Ons weet reeds dat stikstof word opgeneem as nitrate uit die grond uit, fosfor as fosfate en kalium as kalium ione. Stikstof
En ek het dit onderstreep, want dit is deel van plantproteïne. Chlorofyl en dit stimuleer plantgroei. Dit is die doel van stikstof in die grond, is om plantgroei te stimuleer. Fosfor speel 'n belangrike rol in fotosintese, blomvorming en wortelgroei. Ons gaan dit op 'n later stadium weer demonstreer met 'n diagram. En kalium is die dokter van die plant, want dit verminder siektes. Dit is deel van chlorofyl en dit help met die opbou van sel. Net nog 'n idee om te kan onthou dat kalium deel is van die opbou van die sel. Kalium in Engels is potassium en vir my laat dit dink aan potatoes. En ons het allemaal potatoes nodig om te kan groei en om te kan ontwikkel. So daarom is dit vir my so 'n klein merkertjie dat kalium wel help met die opbou van selle. As ons kyk na ons ou bekende fotoetjie van 'n jong plantjie, dan kan ons duidelik sien dat koolstof, waterstof en suurstof word uit die lug uit opgeneem, so jy kan dit gebruik om vir jou te herinner aan daardie woorde en dat stikstof, fosfor en kalium word uit die grond opgeneem as oplosbare ione. Dit bring ons by kunsmis, wat 'n chemiese verbinding is wat aan 'n plant gegee word om groei te bevorder. In terme van die voorsiening van stikstof, fosfor en kalium aan die plant in groter hoeveelhede as wat dalk in die grond beskikbaar is, maak ons gebruik van kunsmis wat toegedien word aan die plant. So kunsmis is 'n chemiese verbinding wat aan 'n plant gegee word om groei te bevorder. Weereens het ons ons diagrammetjie van ons plantjie en kunsmis se primêre vervaardigingsdoel is om presies stikstof, fosfor en kalium aan plante in groter hoeveelhede te verskaf as wat aan die grond teenwoordig is. Dit word op die grond toegedien en dan word dit opgeneem deur die wortels. En soos ons van tevore gesê het, die verbindings los op in die water en dit kan dan maklik deur die wortels geabsorbeer word. Daar's twee soorte kunsmis, organies en anorganies. En organies is regtig baie organies, want dit bestaan uit natuurlike produkte, kraalmis en kompos. En anorganies koop ons in 'n sakkie. Die boere koop dit in groot maat by groot voorsieners, want dit word industrieel vervaardig. Op elke kunsmis sakkie wat jy ergens te koop kry, is daar 'n aanduiding van die NPK verhouding. En dit word presies daar in die middel van die sakkie gewoonlik voorgestel met 3 letters. In hierdie geval is dit 2 tot 3 tot 2. Die eerste getal dui op die hoeveelheid stikstof in hierdie mengsel. Die tweede een op fosfor en die derde een op kalium. Soos wat jy onthou, NP en K is die makrovoedingsstowwe, net so kom hulle voor in daardie selfde volgorde op die sakkie. So daardie 2, 3, 2 dui dan vir ons aan wat is die massaverhouding van stikstof tot fosfor tot kalium in elke sakkie kunsmis wat jy koop. Onthou, die verhouding is nie altyd 2, 3, 2 nie, want dit hang af wat se verhouding van NP en K is in 'n spesifieke soort kunsmis ingemeng. Dan is daar nog 'n getal, die 14 in hakkies daar, en onthou, dis ook nie altyd 14 nie, maar dit wat in hakkies aangedui word, is die persentasie van die totale massa wat bestaan uit NP en K. Die ander 86% is net vullers en sand. As ons na die toepassing van die NPK verhouding se getalle kyk, kan ons die volgende probleem oplos. En dit is bereken die massa stikstof, fosfor en kalium in 500 gram kunsmis, waarvan die NPK verhouding 5 tot 2 tot 3 is, en in hakkies het ons die 40, wat ons hier in 'n blou sirkeltjie omring het. As ons net na 5 tot 2 tot 3 kyk, dan in totaal maak dit 10 dele uit. Maar onthou, net 'n sekere persentasie van die kunsmis bevat NP en K. So 10 dele is dan gelyk aan daardie persentasie wat NP en K bevat.
Die 40 wat in die blauwe kringetje is verwijst natuurlijk naar die percentage wat in PNK wel bevat. En dit is 40% van 500 gram, so slechts 200 gram van die 500 gram bestaan uit NPNK. As ons dan gaan bereken die massa stikstof, fosfor en kalium, dan gebruik ons net die breuk, 5 dele uit 10 van net die 200 gram onthou, is gelijk aan 100 gram stikstof en ons kan diezelfde doen vir fosfor en kalium. Fosfor sal dan slechts 2 uit die 10 dele wees en kalium 3 uit die 10 dele volgens die NPK verhouding wat op die sakkie aangedui word. As ons dit bietjie meer wil visueel voorstel, want partykeer sukkel party mense daarmee om hierdie goeders apart van mekaar te kan sien, as ons 'n sakkie kunsmis voorstel, die 500 gram kunsmis, dan weet ons nou van ons vorige berekening dat 40% slechts 200 gram van die 500 gram is NPNK, so ons kan vir onsself sê, iemand het nou gaan sit en net die NPNK dele uitgehaal, en dan kan ons dit voorstel as die tweede diagram, waar 200 gram NPNK is, en die onderste 300 gram is net vullers en sand. En ons gebruik slechts die boonste gedeelte, die 200 gram waarmee ons nou werk, terwyl die onderste gedeelte ignoreer ons totaal en al, want dit bevat geen voedingsstowwe nie, dit is net sand en vullers. Dan kan ons dieselfde probleemstelling gebruik om ook te bereken wat is die aantal mol NPNK in die 500 gram kunsmis. Ons weet reeds wat die massa van elke element in die kunsmis is, so as ons die aantal mol stikstof wil bereken, kan ons die molêre massa van stikstof vanaf die periodieke tabel gaan aflees, dit is 14 gram per mol. Ons gebruik die ou bekende formule om die aantal mol uit te werk, waar N gelijk is aan die massa van die stof waarmee jy werk, gedeel deur die molêre massa van daardie stof, en dan is dit gelijk aan 100, want ons het reeds die massa uitgewerk, gedeel deur 14, dit is 7,14 mol. Jy kan nou gaan oefen en precies dieselfde doen met fosfor en kalium, deur daardie molêre massas vanaf die periodieke tabel af te lees. Watter kunsmis gebruik ek wanneer en waar? Daar is miljoene boere oor die hele wêreld en hierdie boere is al baie gesout om te weet watter soort kunsmis hulle watter tyd van die jaar en vir watter plante moet gebruik. Want afhangend van die uitkoms wat hulle verwag, gebruik hulle kunsmis met 'n spesifieke kombinasie van stikstof, fosfor en kalium sodat hulle die resultate kan kry wat hulle verwag. So as jy stikstof gebruik, dan moet jy weet, dit bevorder blaargroei en die algemene groei van grasperke en ander plante met baie blare. Fosfor bevorder sterk wortelgroei, blomme en gesonde vrugte. As jy dalk 'n bietjie deur mekaar raak en dink, hoe gaan ek dit onthou? Verwys na die prentjie langs fosfor en jy sal dan baie beter kan onthou dat daar sterk wortels moet wees, dat daar vrugte is en voor die vrugte het daar blomme gekom. So, dit is hoe jy dan op 'n baie makliker manier kan onthou watter kunsmis gebruik jy om watter deel van die plant optimaal te laat groei. En kalium gebruik ons om die siektes van plante te voorkom, so met ander woorde, ons bevorder die weerstandigheid teen siektes en die dra van vrugte en die foto behoort vir jou daaraan te herinner. Daar is daarom twee baie siekerige, dit lyk soos appeltjies, en die siek blare wat vir jou kan herinner daaraan, dat kalium bevorder die weerstandigheid teen siektes. Die hele chemiese industrie berus op die vervaardiging van stikstofverbindings. En stikstof word toegedien aan plante as een van die volgende verbindings, ammoniumnitraat, en om ammoniumnitraat te vervaardig, benodig jy ammoniak en 'n nitraat-ioon. Dieselfde in die geval van ammoniumsulfaat, daar benodig jy ook ammoniak, en in hierdie geval is dit spesifiek swaalsuur wat jy
bij ammoniak voeg om ammonium sulfaat te krijgen. Die laatste stikstofverbinding wat algemeen gebruikt wordt is urium. En dit is een verbinding tussen koolstofdioxide en ammoniak. In hierdie video gaan ons niet kijken naar de chemische reacties één voor één. Dit is iets wat jij in jouw handboek kan gaan opkijken. Ons gaan wel kijken hoe één verbinding na ander verander wordt in een zekere volgorde. En dit is wat jij kan onthouden. Want zodra jij dit kan doen, kan jij makkelijk die chemische reactie neerschrijven en dit balanceer. Ik wil vir julle een kort video wys van een fabriek in Nederland waar hulle kunstmis vervaardig en ik wil graag hê julle moet daarop let dat al hierdie stoffen, ammoniumnitraat, ammoniumsulfaat, urium en vooral ammoniak wordt allemaal op één plek vervaardig. Met andere woorden, één kunstmisfabriek vervaardig al hierdie componenten. En dat jullie ook moet kijken als jij naar die bladzij voor jou kijkt, en ook in die fabriek, dat die vervaardiging van ammoniak is centraal tot die vervaardiging van elk een van hierdie stoffen. Let's have a closer look at one of these plants. It's located in Sluiskil in the Netherlands. Yara Sluiskil is a modern plant producing different types of nitrogen fertilizers. The plant, with its own port, covers 135 hectares and employs 600 people directly and approximately 3,500 people indirectly. It is composed of several areas dedicated to different production units: ammonia, nitric acid, urea, UAN and ammonium nitrate. Sluiskil also benefits from a port allowing access to the sea. The four main production units are shown here again schematically. In a modern plant like Sluiskil, ammonia, an important intermediate product in fertilizer production, is produced from air and natural gas. The natural gas comes in from the North Sea through a dedicated pipeline. In several production steps, nitrogen from the air is combined with hydrogen from natural gas to form ammonia. Let's now have a look at the different stages involved in the production of fertilizers. Die vervaardiging van fosforverbindings as deel van kunsmis. Dit word vervaardig deur fosfaatrots en swaalsuur met mekaar te reageer en dan kry ons kaliumfosfaat wat een enkel superfosfaat genoem word. Want soos jy kan sien, daar is twee atome fosfor in een enkele molekuul. En dan as fosfaatrots met fosforsuur behandel word, lever dit triple superfosfaat. Ons laaste makrovoedingsstof kalium as deel van kunsmis, dit word vervaardig deur dit uit rotse te onttrek wat wel hierdie minerale bevat en dit word toegedien as kaliumkarbonaat, kaliumkloried, kaliumsulfaat en kaliumnitraat. Die superhero van hierdie prosesse is saamgestelde kunsmis waar jy salpetersuur en kaliumfosfaat met mekaar laat reageer en dan kry jy kunsmis wat sommer in een molekuul stikstof en fosfor bevat. En dit word die nitrofosfaat proses genoem. Let net ook daarop dat die name van hierdie prosesse is baie belangrik vir eksamineringsdoeleindes. Ons gaan nou in baie meer detail kyk hoe word ammoniumnitraat vervaardig. Let daarop, dit is baie belangrik dat jy die chemiese reacties van elk een van hierdie tussenprosesse moet ken en ook die name van die proses. So ammoniumnitraat NH4NO3 en nou gaan ons terugwaarts werk. Ons gaan probeer vaststel wat het jy nodig om elke komponent te vervaardig. Relatief eenvoudig, ons het ammoniak nodig wat met salpetersuur reageer en dan kry ons ammoniumnitraat.
maar om, soos ons gesien het in die video van die fabriek, ons moet ammoniak vervaardig, sodat dit met salpetersuur kan verbind om ammoniumnitraat te kry. So ons gaan nou terugwaarts kyk hoe elk een van hierdie stowwe vervaardig word. So ammoniak word vervaardig deur die Haber-proses. Die Haber-proses is spesifiek wanneer stikstof met waterstof kombineer. Jy moet ook weet dat stikstof is afkomstig deur fraksionele distillasie van vloeibare lug en dat waterstof gevorm word deur steenkoolvergassing en stoomvorming. Ons het nou ammoniak. Nou moet ons nog op 'n manier die salpetersuur vervaardig sodat dit met die ammoniak kan reageer. Onthou, ammoniak is die fondasie van al hierdie prosesse. So ons laat ammoniak dan reageer met suurstof om stikstofoksied te vorm. Baie belangrik, ons maak gebruik van 'n katalysator wat platinum is en hierdie proses word die katalitiese oksidasie van ammoniak genoem. Op een of ander manier moet ons nou van stikstofoksied kom by HNO3. Kom ons kyk na die proses. Die volgende stof in die produksieproses is stikstofdioksied. Kom ons dink nou net 'n bietjie terug. Wat het jy nodig om van stikstofoksied na stikstofdioksied te gaan? Natuurlik moet jy suurstof bysit. En dan, om van stikstofdioksied na salpetersuur te gaan, moet jy 'n H bysit, wat waterstof is, en nog 'n suurstof. En dan sit ons ou vriend water by. As jy dit weet, is dit baie maklik om die chemiese reaksie te skryf en dit dan eenvoudig net te balanseer. Om van stikstofoksied salpetersuur te vervaardig, gebruik ons die Ostwald-proses. Moet daardie naam weet. Kom ons kyk na uriumvervaardiging. Urium is ook amper so super kunsmis, want dit bevat ook 2 atome stikstof vir elke molekuul urium. Daar is CO in die middel en daar is 'n NH2, so ek wil so 'n raaiskoot maak waarvan ons dit vervaardig. Van ammoniak, ons ou vriend in die kunsmisbedryf, en koolstofdioksied. Ons weet nou reeds dat ammoniak deur die Haber-proses vervaardig word en dit is sentraal tot elkeen van hierdie kunsmisstowwe se vervaardiging. En dan reageer dit net met koolstofdioksied en ons kry urium. Die vervaardiging van ammoniumsulfaat. Ammoniumsulfaat, ek wil klaar voorspel dat ammoniak is een van die stowwe en swaalsuur. Ammoniak word vervaardig deur die Haber-proses, dit behoort nou al ou nuus te wees, en onthou, jy moet al hierdie reaksies kan neerskryf. Om swaalsuur te kan vorm, moet ons beslis begin met iets wat swaal bevat. So ons reageer swaal met suurstof om swaaldioksied te kry, en dan beweeg ons na swaaltrioksied, en ons weet nou al van die vorige proses, dan sit jy suurstof by, maar die reaksie kan net plaasvind as daar 'n katalysator is en die katalysator se naam is vanadium pentoksied. Baie belangrik, hierdie proses word ook genoem die katalitiese oksidasie van swaaldioksied. Volgende moet ons tot by swaalsuur self kan beweeg vanaf SO3 en weer eens sit ons water by en hierdie proses het 'n naam en dit word die kontakproses genoem. Anorganiese kunsmisstowwe. Wat is die voordele daarvan? Jy kan akkuraat beheer hoeveel jy toedien. Dis wateroplosbaar
en jy kan baie minder gebruik om dieselfde resultaat te kry. Maar dan is daar ook negatiewe. En dit is dat het 'n industriële proses is. So daar's hoë kostes verbonde daaraan en besoedeling is 'n faktor wat daarmee gepaard gaan. En die ander negatief is dat as jy in oormaat van hierdie kunsmisstowwe toedien wat nie geabsorbeer word nie, kan dit lei tot die vergiftiging van die omgewing. Hierdie vergiftiging van die omgewing word eutrofikasie genoem. En hierdie is 'n definisie wat jy moet ken. Dit is 'n ooraanbod van chemiese voedingsstowwe in 'n ekosisteem en dit lei tot die opgebruik van suurstof in 'n watersisteem deur die oormatige groei van plante. En hierdie chemiese voedingsstowwe bevat gewoonlik stikstof en fosfor. Jy kan dink ons het gesê dat al die nitrate, fosfate en die kaliumione moet oplosbaar wees in water. So as dit in oormaat toegedien word en dit word nie alles deur die plante opgebruik nie, sodra dit dan reën of verdere besproeiing word toegepas, loop dit af en dit beland in damme en riviere. En dit is wanneer ons hierdie prentjie kry soos wat daar aangedui word. Die besoedeling wat plaasvind het tot gevolg dat daar oormatige plantgroei is, sekere spesies word bevoordeel en dit ontwrig die ekosisteem. 'N Verdere gevolg is dit meng in met die behandeling van drinkwater, want party van hierdie riviere waar in hierdie afvloei plaasvind, word gebruik vir drinkwater en munisipaliteite sukkel dan om dit suiwer te kry vir menslike gebruik. Daar's 'n afname in biodiversiteit omdat sekere spesies bevoordeel word en die laaste een is daar toksisiteit, sekere alge wat dan in hierdie omstandighede kan groei is baie giftig. Dit is belangrik ook om te onthou dat in hierdie groen water is daar dan 'n afname van die beskikbaarheid van suurstof en as dit 'n natuurlike stelsel is soos 'n rivier, dan vrek die visse en dit lei dan tot 'n verdere afname in biodiversiteit en die afbreek van daai visse verhoog dan ook die toksisiteit van die water. So kom ons kyk nou na die voordele van organiese kunsmis. Daar's laer vlakke van voedingsstowwe in die mis of die kompos. Dit neem baie langer om opgeneem te word, want van hierdie stowwe in die kunsmis moet eers afgebreek word of dit moet eers meer oplosbaar gemaak word deur natuurlike prosesse. Maar dit verbeter ook die struktuur van die grond en dit verhoog die waterhoukapasiteit van die grond. Dit is miskien een wat nie so voor die hand liggend is nie. Dit is belangrik om te onthou dat daar onverteerde cellulose partikels is in mis en in kompos en dit kan water absorbeer sodra dit in die grond is en dan hou dit die water baie langer beskikbaar vir die plant om opgeneem te word. Die vrystelling van NP en K is baie stadiger en dit lei dan tot 'n afname in waterbesoedeling. Ek wil graag hê dat julle intens moet kyk en probeer om die volgende prentjies te onthou en ook om die volgorde waarin dit voorkom te onthou. Die eerste prentjie is baie voor die hand liggend wat dit is. Die tweede een is 'n guano eiland. Daardie wit klippies is baie hoog in kalkinhoud wat kalium bevat. Daar sien jy 'n paar lande en dit stel wisselbou voor. En die laaste een is 'n kalium bevattende rots. Nou al hierdie elemente is alternatiewe vir organiese kunsmis. Ek wil hê jy moet aan die vorige 5 diagramme dink en kyk of jy kan onthou, want jy moet ook kan noem wat is die alternatiewe bronne van kunsmis. Ons gaan nou in meer detail kyk na wat is die voordele van elkeen van hierdie alternatiewe bronne van kunsmis. So die eerste een is die gewone mis. Die NP en K inhoud daarvan is hoog, dit word stadiger vrygestel, dit voeg organiese materie by die grond en die natrium. Dit voeg organiese materie by die grond en die nitrate is oplosbaar in die water wat om die plant se wortels is. Die volgende prentjie was dit van guano. Nou ek noem hierdie die
die poe bladsy. Want as ons dit so onthou, dan vergeet ons dit nie. So guano is die uitskeiding van seevoels, robbe en vlermuise. En natuurlik tref ons nie die seevoels en die vlermuise op dieselfde plek aan nie. Die robbe en die seevoels kan ons dalk nog op een eiland of op in een area kry. Maar daar is instansies wat die mis van vlermuise oes in die grotte waar hulle woon en dit word dan gebruik om hoë konsentrasie stikstof en selfs hoër vlakke van fosfor aan plante te voorsien. Die volgende beeldjie was van kalk. Dan het ons wisselbou en dit lei tot die natuurlike bestuur van voedingsstowwe in die grond. Een gewas soos byvoorbeeld mielies neem meer van sekere van die NP of K in die grond op en as jy volgende jaar nou jou mielies op baie selle lapgrond plant, dan beteken dit dat daardie spesifieke element is dan meer uitgeput as ander. So as jy dan volgende jaar daar iets soos boontjies of iets anders plant, beteken dit dat jy dan die natuurlike inhoud van die grond beter kan behou en bestuur. Die laaste ene is kaliumrots. Dit word potas genoem in die algemene taal en dit is 'n bron van kaliumkarbonaat, kaliumkloried en kaliumsulfaat. Dit bring ons dan by die einde van die aanbieding oor die chemiese nywerheid en nou kan ons van dit wat ons geleer het toepas in vraestel 2 van November 2017 en ons gaan spesifiek kyk na vraag 10. So in vraag 10 het ons twee diagramme, proses X en Y, en dit lyk asof die produk van die twee diagramme ammoniumnitraat is. Kom ons kyk wat sê hulle hierbo by 10.1. Die vergelykings hieronder verteenwoordig twee industriële prosesse wat by die bereiding van ammoniumnitraat betrokke is. So voor ons dan nog gaan kyk wat gaan hier aan, kom ons kyk eers wat vra hulle vir ons, sodat ons dan sommer direk so intoe kan gaan. 10.1.1 Die naam van stof A. Nou stof A reageer met suurstof om stikstofoksied te vorm en daar 6 waters by betrokke. As ons nou gaan terugdink aan ons diagrammetjie waar ons gekyk het na die bereiding van salpetersuur, dan weet ons dat komponent A moet ammoniak wees. Hulle vra die naam van stof A, nie die formule nie, die naam. So dit is ammoniak. Jy kan nie NH3 skryf nie, want dan kry jy nie jou punt nie. 10.1.2 Vraag 10.1.2 vra hulle vir ons vir die formule van stof B. Nou stof B kom voor in die tweede lyntjie van proses X, waar ons stikstof oksied reageer met nog suurstof en die produk daarvan is NO2. Dit is baie belangrik, nie stikstofdioksied nie, hulle vra vir ons vir die formule van stof B. 10.1.3 vra hulle die naam wat aan reaksie 1 gegee word. Nou reaksie 1 is waar ammoniak reageer met suurstof om vir ons stikstofoksied te gee en onthou, dis daar waar daai klein bliksemstraaltjie gewees het in daai bladsy, dit het 'n katalisator nodig en ons noem dit die katalitiese oksidasie, want ons het 'n suurstof bygesit, katalitiese oksidasie van ammoniak. Baie belangrik om die naam van daardie prosesse te ken. 10.1.4, hier is amper soos 'n trikvraag. Hulle vra vir ons die naam of die formule van die katalisator wat in reaksie 1 gebruik word. So 10.1.4 kan jy neerskryf PT of platinum. So daar kan ons wegkom met een van die twee, want hulle vra vir ons dit. 10.1.5, die naam van proses X.
Die naam van proces X het te doen met al die bijvoegings van suurstof en water bij een stikstofbevattende component en die proces naam is die Ostwald proces. Die naam van proces Y. Proces Y is waar stikstof met waterstof verbind om ammoniak te vorm en dit is centraal tot die vervaardiging van al die ammoniak bevattende kunstmeststowwe en sy naam is die Haber proces. 10.1.7 Een gebalanceerde vergelijking van die bereiding van ammoniumnitraat uit die producten wat in proces X en proces Y verkry is. So proces X, die product wat daar verkry word, wat ammoniumnitraat vorm, sommer net so ammoniumnitraat, die nitraatgedeelte, kry ons van die HNO3 af, en die ammonium gedeelte kry ons van die ammoniak in proces Y. So, ons gaan ammoniak en H3 plus HNO3 by mekaar voeg en dan kry ons ammonium nitraat. En nou moet ons reaksie balanceer. Laat ons bykie kyk. NO3 3 suurstowwe aan die rechterkant, daar is slechts 3 suurstowwe aan die linkerkant, so ons is veilig met dit. 1, 2 stikstowwe, en dan is daar 4 waterstowwe aan die rechterkant, dat is 1 plus 3 is 4 waterstowwe aan die linkerkant, en ons is baie gelukkig, ons hoef geen ander elemente hierby te voeg, of iets te verdubbel, om ons reaksie te laat balanceer nie. Vraag 10.2 lees as volg. Een 15 kg kunstmis bevat 5% fosfor. Ek gaan dit sommer dadelik neerskryf. 5% P. Dit bevat 10% stikstof, 10% N en 15% kalium. En hulle vra, bereken die massa van die fosfor in die sak. Nou, voordat ons nog dit gaan begin doen, wil ek graag julle aandag vestig op iets. Ek gaan sommer hier onder in die hoekie skryf. Sê nou maar ons het gehad 5 tot 1 tot 3 op die kunstmissak. Dan het dit verwys na die massaverhouding van N, P en K in die kunstmis. In hierdie geval gee hulle dadelik vir ons die persentasies. Daar is nie weer 'n 40 in 'n blou kringetjie wat omkring is nie. Hulle sê vir ons, daar is 5% fosfor, 10% stikstof en 15% kalium. So ons hoef nie 'n massa te gebruik op hierdie stadium en dan eers die totale persentasie wat uit NP en K bestaan te bereken nie. Hulle sê sommer vir ons van die begin af, dis persentasies. So ons gaan glad nie die 5 tot 1 tot 3 of wat ewer ook al gebruik nie. So 10.2 Punt 1, sê hulle die massa fosfor. Oeh, ietsie wat ek nie hier geskryf het nie, en dit is die massa van die sakkie, sê hulle, is 15 kilogram. Dit is 'n baie eenvoudige sommetjie wat jy kan terugneem na laerskool wiskunde toe, waar jy 5% van 15 kilogram moet bereken. So dit is die massa fosfor is gelyk aan 5%, 5 oor 100, maal 15 op 1. En jy kry dan 5 maal 15, as ek kan reg onthou, is 75. Gedeel deur 100. So 5 maal 15 is 75, gedeel deur 100, dit is 0,75 kilogram. 10.2.2 Vra hulle vir ons vir die massa bindstowwe of vulstowwe, vullers, in die sak. Nou weet ons, as ons hierdie 3 by mekaar tel, is dit
5% plus 10% plus 15% kry ons 30% van 15 kilogram is gelijk aan NPNK. Dus is die vullers gelijk aan 100% minus 30%. Dit is 70% van die massa is vullers. Nou gaan ons weer terug naar die laerskoolwiskunde en die massa vullers is gelijk aan 70 oor 100 maal 15 kilogram oor 1 en die massa daarvan is dan 10,5 kilogram. So eintlik het hulle hierdie laaste punte vir julle passelle gegee vir dit wat jy in die laerskool geleer het. So dit is baie belangrik om nie net aan te neem dat as jy iets soos hierdie 5%, 10% en 15% sien, dat dit 'n massaverhouding is nie. Dit is so eenvoudig soos dit is die persentasie van die totaal. Ons hoop dat die oplossing van hierdie probleem het jou 'n bietjie insig gegee in die manier waarop jy so 'n probleem kan aanpak.